Hallo en welkom terug. Ons kom nou by 2 Korintiërs 1 vers 9 en 10. Ons is besig om 2 Korintiërs so vers vir vers te neem en te hoor hoe die Heilige Gees deur hierdie tekst praat. Want dis die manier hoe die Heilige Gees praat, hy praat deur die skrif. Trouwens, sê die apostel Paulus, dit het vir ons gevoel asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is. Maar dit het gebeur sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dooi is, opwek tot die lewe. Dit is hy wat ons uit so groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. Op hom is ons hoop gevestig. Hy sal ons ook verder red. 2 Korintiërs 1 vers 9 en 10. Die apostel Paulus se getuienis is so ver van wat ons vandag soms hoor, van hoe fantastisch dit altyd met 'n geredde kind van die Here sal gaan. Paulus sê sy moeites het dit vir hom soms laat voel asof hy tot die dood veroordeel is. Baie sterk taal, baie uiterste omstandighede waarin hy was. En die Here het dit toegelaat. Die Here het dit toegelaat. Dink net daaraan, kyk mooi, die Here het 'n groot doel daarmee gehad. Die moeites, Paulus het dit seker nie aanvanklik gesien nie, maar toe hy terugkyk, kon hy dit verstaan. Hoe hierdie moeites veroorsaak het, dat hy, en dit was God se doel, dat hy nie meer op homself sou vertrou nie, maar op God, op hom, wat dooi is opwek. Dis waaroor die hele Christelike geloof gaan. Dis waaroor alles gaan. Om vertroue te verplaas, weg van die self, na die lewende Christus. Dis die kern van alles. Paulus sê, hy is so diep oortuig van die feit, die absolute feit, dat dit die Here is wat red. Dis die Here wat red. Hy is so oortuig daarvan, sê hy, dat sy volle hoop op Christus was. En hierdie moeilike tye wat hy deurgegaan het, het God gebruik om hom daarin te versterk. Wat 'n absolute, lewende, wonderlike realiteit is dit nie. Dankie dat jy saamgekuier het. Mag die Here hierdie woord in jou lewe seën. Tot ziens.